Welkom bij ons online dienst, Dr. Dio Wommer. Ons is opgewonden om tijd samen met jou te spanderen. Ons wil je net herinneren dat ons niet die worship live uitsaai, maar zodra die preek begin, skakel ons direct weer naar die preek. Geniet die dienst samen met ons. Oulik, hè? Ons is daarom oor een ding dankbaar en dit is die Springbokke daarom gister met 'n bietjie geluk vir Ierland gewen. En 'n paar referees wat sulke borderline besluite gemaak het wat ek self oor gewonder het. Maar nietemin, hulle het gewen. O, en 'n skopper wat nie kon skop nie. So, nee, ek dink ons het bietjie geluk aan ons kant gehad gister. Hopelik gaan dit hierdie komende naweek bietjie beter. Maar ons is trots op die manne, ek is blyk sy op die veld nie, hulle is of my stik en tackle. Oh my goodness, aan manne is harte. Ons gaan hierdie reeks van noodsaaklik afsluit. Nou, ek moet vir julle sê, toe Bernard begin het met hierdie reeks, toe dink ek by myself, jyne broer, maar jy het baie guts om vir 6 weke lang oor hierdie goeiekies te praat, want dit is moeilike goed. Dit is regtig moeilike goed en ek dink vir my is dit makliker, want ek is nie die pastoor van hierdie gemeente nie. OK, niemand skuld my enigietsie nie en ek skuld niemand enigietsie nie. En ek haal my hoed vir hom af en ek wil hê julle moet ook. Want is moeilike goed hierdie om oor te praat en party mense verstaan dit, want hulle het dit al onder die knie. Party mense verstaan het so halfpad, hulle is so al so enkie daar, en dan kry jy ouens wat gaan sukkel om hierdie goeders te verstaan. Nou, ek moet vir julle sê, die kere wat ek hier was, dink ek het hy dit baie, baie mooi hanteer, en ek sal leer om vir hoe hy hierdie goed hanteer het, want het is moeilike goed. Een pastoor van een plaaslike gemeente sukkel om hierdie goed te praat. Nou, ek dink hier is met allemaal so nie, ek onthou in die gemeente waar ek nou die laaste 13 jaar bedien het, 10 jaar bedien het, het ek in die begin net so gesukkel hiermee, totdat die Here vir my gesê het, maar geld is nie sonde nie, en geld is nie verkeerd nie, en geld is nie die taboe onderwerp nie, want Jesus het baie oor dit gepraat, en ons moet mense help om in beheer van hulle finansies te kom, want dit is belangrik, okay? So, ek dink hierdie reeks gaan daaroor dat jy in beheer moet wees van jou geld en jou besittings en dat jou geld en jou besittings nie in beheer is van jou nie. Want baie mense sukkel hiermee. En as ek vandag hieroor praat, wil ek nie hê dat jy vir een oomblik moet dink dat ek en my vrou nie ook hierdeur moes worstel soos wat elke liewe mens moet worstel nie. Want op die ou einde is dit ultimately nie ek of my vrou wat in beheer moet wees van ons geld en ons besittings nie, maar God. En die crazy ding is, week na week, jaar na jaar, maand na maand, wat jy dit ook al wil noem, kom hierdie versoekings en hierdie uitdagings maar net weer. Dit is asof Jy dink jy het nou hierdie goeders oorwin en jy dink jy is nou on top of things, nou, jy gee, jy doen al die regte goeikies en dan gebeur daar ietsie soos wat ons verlede jaar deur is waar ek en my vrou amper 'n besigheid moes toemaak en ons werk verloor het en ek sal nou so 'n bietjie meer daarvan sê, dan begin nou, jy gaan nie in panic stages in, he? Of as die petrolprys styg of jy hoor een of ander maatskappy oorweeg dit om werknemers te retrench en dan is ons allemaal weer in panic mode. En dan vergeet ons, daar's 'n opperste Here wat in beheer is van alles, want ons behoort aan hom. En omdat ons aan hom behoort, behoort ons, of dis hoe dit veronderstel is om te wees nie, behoort ons alles aan hom. En as ons dit die beheer vir hom gegee het, waaroor moet ek en jy dan bekommerd wees? Ons het eintlik vanoggend daaroor gesing ook. Maar tog is ons die uitstap. En dan gebeur iets en daar's bietjie slegte nuus, dan is ons weer van vooraf in panic mode. En ek dink dit is hoekom Bernard en die Doxa groep ons almal wil help om deur 'n paar goedjies te werk, onder andere soos wat Bernard die laaste
rukkie met ons oor gepraat het, nie? En julle sal onthou daai spies, ek gaan nie probeer balanseer nie, want ek het dit nie geoefen nie. So, maar die hele lewe is 'n balanstoertjie. Die hele lewe. Dis 'n balanstoertjie en as ek en jy nie gefokus is en daar is nie 'n verwysingspunt, ek moet hierdie ding wegvat want ek en hy gaan nou hier met mekaar. As daar nie 'n verwysingspunt, 'n enkele verwysingspunt in ons lewens is nie waarop ons kan fokus en as daardie verwysingspunt afwesig is, dan uiteraard is daar nie die vermoë om konstante regstellings te maak terug na die verwysingspunt toe nie. En as daar dan nou ook nou nie duidelike doelwitte is wat ons kan help om hierdie konstante korreksie te maak nie, dan gaan ek en jy die hele tyd die punt mis. Die wonderlike ding is, ons het die woord van God wat so vol wysheid en raad is en ons is bevoorreg om dit te hê. Al wat ons moet doen is, ons moet dit gaan bestudeer. Ons moet die antwoorde gaan soek. Ons moet die leiding by God soek. En ons moet onsself aan hom surrender, want op die ou einde is hy veronderstel om ons verwysingspunt te wees. En natuurlik sy woord. OK, nou, Bernard en Aubrey het met julle gepraat oor 'n tyd van so 5 weke en vandag is die 6de week en ek wil net so gou oor hierdie goedjies weer hardloop en dan gaan ons by die laaste punt kom. Ek gaan nie baie lank daaroor praat nie, maar ek wil net so 'n halwe refresher hier uitgooi en dalk net so een of ander paar puntjies vanuit my eie perspektief of vanuit my eie raamwerk. En die eerste ene is dat ek en jy moet weet waarheen ons geld gaan. OK? Daar's 'n aanhaling wat ek vir jou wil lees en dit sê dat imbalance financially is an indication that things are out of balance spiritually. Die oomblik wat ek my geestelike lewe met God gaan beginne belyn en ek surrender totaal aan hom en ek surrender aan sy woord en wat sy woord sê, dan gaan goed skielik weer in balans begin in beweeg. In die oomblik wat ek so 'n bietjie geestelik drift, dan begin hierdie goedjies uit balans uit beweeg en dit geld definitief ook vir ons finansies. Want die Bybel sê, for your heart will always follow what you esteem as your treasure. Jou hart jaag dit na. OK? Nou, as jy so gelukkig is om 'n paar kreerande iewester weggebere te hê, OK, wat ek jou oor sal beny, ek wou nog altyd kreerande gehad het. OK, wil ek vir jou sê, jy gaan die goudprys dophou elke liewe dag van jou lewe. Hoekom? Want jy het 'n skat en jou hart volg jou skat. As jy baie geld in die bank het, dan gaan jy kort kyk hoe dit groei. Hoekom? Want daar is 'n skat en jou hart gaan die skat volg. En so geld dit vir enigietsie anderster. Maar hier is die geheim in die koninkryk van God. As jy invested is in die koninkryk van God, gaan jou hart volg. OK, wat sê ek daardeur? Ek sê jou skat volg nie jou hart nie. Moenie dink jou hart gaan koninkryk toe of jou hart gaan op die koninkryk van God gerig wees en die geld gaan volg nie. Dis nie dit werk nie. Dis nie dit werk nie. Die oomblik wat ek daar beginne belê en my skatte is in die hemel, dan volg my hart my skat. Dis hoe dit werk. So, dit is die eerste punt. Ek en jy moet weet waarheen ons geld gaan. Daar moet balans wees. En die vraag is jy in beheer van jou goed of is jou goed in beheer van jou? Want ek en jy moet besef en verstaan dat dit kan môre oombliklik van ons af weggevat word. Vra my, ek was amper daar gewees. Oombliklik, al die sekuriteit, al die voorsiening, al die nice stuff, die nice goed, die vermoë om jouself of jou familie so af en toe te kan bederf, kan in een oomblik weggevat word. En as jou hart op die verkeerde plek is, gaan dit die mat onder jou uittrek.
Dan gaan die mat onder jou uittrek. En dit is belangrik. Is ek los van my goed? Ok, en dan het Bernard gesê, die toets daarvoor is, as ek bereid is om het uit te leen, ok, die nuwe bakkie wat daar buitenkant staan, is jy bereid om vir iemand te leen? Is jy rarig? Ok, of die kar, of die televisie, of die, ek weet nie wat nie, die nice goed, jou golfstel. Ek weet nie wat het is nie. Ok, is jy bereid om jou golfstel vir iemand te leen? Of besit jou golfstel? En ek dink die vraag wat ons onsself moet vra is, wie is jou meester? Is geld en goed jou meester? Of is God meester oor jou lewe? Want ouens, ek wil vir julle sê, ek het al by plekke in die wêreld gekom, waar mense niks het nie, waar God alles is. Waar mense niks het nie. Ek het al saam met sendelinge op reis gegaan, wat so'n klein toksakkie het. Twee vrouens, wat met so'n klein toksakkie die hele wêreld vol reis, en al wat hulle doen is, hulle verkondig die evangelie van God. Dis al wat hulle besit. Hulle het nie huise of karre of wat ook al nie. Hulle kom hier in Suid-Afrika en dan kom spreek hulle konferensies en goed toe, dan bederf iemand hulle, vat hulle Cape Union maar toe en gaan koop, sê vir hulle, julle kan koop net wat julle wil. Dan koop hulle klere en dan gaan hulle met tasse terug waar hulle ook al sendingwerk doen en as hulle aan die ander kant kom, dan gee hulle alles weg. En ek dink by myself, wanneer gaan ons op 'n punt kom waar goed ons nie beheer nie, maar waar God ons beheer. Waar my meester regtig waar net hy is. En ek kan verstaan hoekom Jesus so stryd gehad het, soos die gedeelte in Lukas 16, waar hy sê, it is impossible, hoor wat sê hy, it is impossible for a person to serve two masters at the same time. Dit is onmoontlik, jy kan nie twee meesters dien nie. Jy gaan of die een verwaarloos en die ander een voortrek, of andersom. You will be forced to love one and reject the other. One master will be despised and the other will have your loyal devotion. Your choice between God and the wealth of this world is no different. Sien julle waarteen speel Jesus ons af? Hy speel ons nie af teen die duivel nie. Okay? God kompeteer nie met die duivel nie. Hy het hom oorwin, man. Die duivel is oorwin. Hy is verslaan. God se kompetisie is met materialisme en met goed en met geld. Dis waarmee God kompeteer. Hoor jy wat sê, you must enthusiastically love one and definitely reject the other. En vir baie van ons is hierdie reeks, 'n uitdagende reeks, wat ons voor hierdie belangrike lewensbesluit bring, waar ons 'n besluit moet maak tussen God en mammon. Tussen God en goed. En ek beloof vir jou, dalk het ek het al hier gesê, ek het al baie mense begrawe in my lewe, baie. Ek weet nie daar in Newcastle mense doodgegaan, ek weet nie hoekom nie, maar hulle doodgegaan. Ok? Julle weet, daar is een ding wat ek 100% vandag met sekerheid vir jou kan sê, jy gaan doodgaan. Ok, julle weet die death rate is 100%, ne? Ek het nog nie een lijkswa met een venter trailer achter gesien nie. Nog nooit, soos wat jy in hierdie wêreld ingekom het, naak, poedelnaak, so gaan jy uit. En so gaan ek en jy eendag voor God staan. Maar hier is die ding, jou hart volg jou goed. Ek het dit gesê, die tweede week het hulle gepraat oor, om God met al jou besittings te eer, want alles kom van hom af en behoort aan hom, en toe Bernard, dit was 'n briljante preek gewees, het ons teruggevat na Kronieke toe, daar wat David die Here so verheerlik het, nadat hy die volk gechallenge het om geld en materiaal te bring, so dat Salomo enig die tempel kon bou, en het David God erken vir wie hy is,
En ek wil jou net refresh, 1 Kronieke 29, kom David en hy sê, alles in die hemel en op die aarde behoort aan u Here, aan u behoort die koninkryk. U is verhewe bo alles, rykdom en eer kom van u alleen, want u heers oor alles. Ek is mal oor daai gedeelte, ek dink is in Habakuk wat sê, al die goud en al die silwer en die veel op 1000 heuwels behoort aan die Here. Dit behoort alles aan God. Die beeste wat jy sien as jy hier afry, daar na die eerste rivier toe, al die klomp koeie, behoort aan die Here, man. Dis nie mense nie. Al die heuwels, al die man, alles. Alles wat jy is en alles wat jy ooit bereik het, is nie omdat jy so great is nie. Dis omdat God jou in staat gestel het en vir jou die vermoë en die gawes gegee het om byvoorbeeld 'n dokter of 'n ingenieur of 'n ambagsman of 'n verpleegster of 'n onderwyser te kan wees. God het vir jou daardie vermoëns gegee. Alles behoort aan die Here. Alles wat ek het, is God se. Alles wat jy het, is God se. Inteendeel, ek wil even vir jou sê, 100% van dit wat jy elke maand huis toe vat, is God se. Jy is nie die rentmeester van dit wat aan God behoort. En hierdie is baie belangrik, want dit lê die basis en die grondslag vir groot besluite wat ek en jy moet doen, sodat ons lewe kan belyn na die teiken toe. Die derde week is 'n krities belangrike ene, en dit is dat ek en jy so ver as moontlik in ons lewe moet wegbly van finansiële skuld af. Paulus kom en hy skryf 'n mooi ding. Hy sê, al wat julle verskuldig moet wees aan mekaar is liefde. Inteendeel, hy skryf het so, hy sê, wees aan niks, aan niemand enigiets verskuldig nie, behalwe liefde aan mekaar. En ek weet, hier is 'n moeilike enetjie. Maar die punt is, dat wanneer ek en jy skuld maak, dan plaas ons onsself in slawerny van die een vir wie ons geld skuld. Jy is in slawerny. As jy 40 of 50 of 100 of 200 of 300.000 rand se kredietkaart skuld het, sien jy, ek kan dit nie eers sê nie, want ek weet nie wat dit is nie. Ek is jammer om vir jou te sê, dan is jy die bank se slaaf. Want Spreuke 22 vers 7 sê, the rich rule over the poor, and the borrower is the slave of the lender. Iemand het eendag gesê, consumer debt is the equivalent of paying somebody else to be your master. Dit is so goed soos jy gaan na die bank toe en sê vir die bank, bank, ek wil hier met my meester wees, ek sê jou betaal ook. Jy weet, daar is nie 'n besigheid wat meer suksesvol is as 'n bank nie. Nou, dit is die maklikste manier om geld te maak. Daar is nie 'n makliker manier om geld te maak nie. OK? Jy leen geld uit teen 8.75% rente en jy vra 11.75 dat jy 30% net profit in jou sak. Wanneer ek en jy, ek wil net vir julle sê nie, ons het al hieroor gepraat, ek en my vrou, vir die van julle wat nou al op enkie saam gestaan, ons was tot ons neuse toe in die skuld. Ons moes dit gaan bely voor Here. Want ons was nie goeie rentmeesters met dit wat hy aan ons toevertrou het nie. Nie my geld nie, sy geld. Nie my salaris nie, sy salaris. En ons moes gaan bely. Ek meen, ek 5 klere rekenings gehad, man. Kredietkaart, persoonlike lening, revolving credit, meubelskuld. Daai jare, nê, kon jy by Beer se eetkamerstel koop teen 33% rente. Ek beloof jy. Ons het gebloei. Ons het gebrul. Ons moes empties inruil vir brood. Ek's ernstig. Maar daar was nie geld nie.
En einde van die maand as ek my pay kry, was nie my pay nie. Dit was die bank se pay. Dit het net so bank toe gegaan. En een of ander story met ek en my vrou net besluit, maar dit kan nie so aangaan nie. En gelukkig het die Here sy woord aan ons begin openbaar en toe begin ons besef, maar ons is nie slawe van God nie. Ons is nie sy diensknegte nie. Ons is diensknegte van 'n wêreldse stelsel wat wil hê dat die hele wêreld moet in skuld wees, want dan het hulle beheer oor die hele wêreld. Dank die Here. Toe ons 'n paar goeders begin regstel, het my 5 jaar skuldafbetalingsplan binne 3,5 jaar gerealiseer. Deur sy genade, want dit was deur sy hulp gewees. Die ander ding wat skuld doen is, en hierdie ding is krities, mense, dit beïnvloed ons vermoë om te kan vrygewig wees. En ek is ernstig as ek dit sê, en hierdie is baie, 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 baie belangrik, want baie mense sit hier, en hulle weet waarna toe hierdie preek op pad is, en julle weet waar ek gaan eindig, en julle sê, dit is nie in my vermoë om dit te kan doen nie, en kom ek sê vir baie van julle wat hier sit, hopelik nie almal nie, dit is nie in ons vermoë om te kan gee nie, want ons het te veel skuld gemaak. Ons lewe bo ons lewensstandaard. Die kar wat ons koop is eintlik duurder as wat ons kan bekostig. Die huis wat ons koop is eintlik duurder as wat ons kan bekostig. Al die ander skuld wat ek maak is waarskynlik onbekostigbare skuld. Nou kom ek vertel vir jou wat is die beste skuld. Weet julle wat is die beste skuld om te hê? Geen skuld. Geen skuld is die beste skuld. En ek verstaan ons moet almal huise hê en daai goeders, ek praat nie van dit nie, want dit is 'n bate. Hou nie huis gaan koop en jy kan 'n 500.000 rand huis bekostig, maar dan gaan koop jy 'n 1 miljoen rand huis nie. Jy gaan afchop. Weet julle hoekom? Want ons kyk wat die ouer langs ons het. En ons wil hê wat hy het. Ek wil hê wat my sussie het. Ek wil hê wat my pa en my ma gehad het. Man, jou pa werk al vir 50 jaar. Laat hom hê wat hy wil hê. Jy sit ook eendag hê. Maar moenie daar probeer begin nie. Almal van ons mik te hoog. Julle moet saam met my Indië en China en Rusland toe kom. Dan gaan kyk julle hoe lewe mense. Dan kom ons hier terug in Suid-Afrika, dan is ons huise 10 keer groter as hulle sinne. Ons karre is 10 keer duurder as hulle karre, as hulle karre het. En al ons goed, ek meen, mense, dan kom ek by plekke, dan mense twee stelle klere. Een wat hulle by die huis dra en een wat hulle buite kan dra. Hulle dra dit op, voordat hulle weer koop. Twee stelle klere. Ek praat nie van hier en daar nie, ek praat van 'n norm in 'n hele gemeenskap, of 'n stad, of 'n provinsie. Die vierde week het Bernard hulle met ons gepraat oor dat ons moet seker maak dat vrygewigheid is 'n lyn item op ons begroting. Ons gaan nou so 'n bietjie verder hieroor praat, maar ek wil vir jou sê, okay? Ek wil hê jy moet vandag verby dit beweeg wat by jou vasgehak het en wat by jou vasgeslaan het en wat dalk in party mense se lewens se wet geword het van dit moet soveel persent wees of dit moet 'n tiende wees of dit moet die of daai wees of wat ook al, en selfs die mense wat sê dit is nie meer nodig nie want ons is nou onder die nuwe verbond en kom hier, ek wil net vandag hierdie ding in jou lewe vasmaak. Ons gaan nagmaal gebruik. En ons weet almal hoekom ons nagmaal gebruik. Dit is om Jesus te herdenk. Is ek reg? Is ek reg? Kan julle met my saamstem? Kan ek die hande sien? Ek wil vandag hê dat jy moet verstaan dat God het nie net vir Jesus aan die kruis laat sterf vir jou en vir my sondes nie. Hy het baie meer as dit gedoen. Hy het sy enigste seun gegee. Hy het sy beste gegee. Hy het sy alles gegee. Hy het alles gegee. Hy het nie net 'n tiende gegee nie. Hy het nie net 'n deel gegee en gesê, dis al wat ek bereid is
om vir julle te doen nie. Of om vir die mens te doen nie. Die Bybel sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. God het sy alles gegee, maar in ruil daarvoor soek hy jou alles. Hy soek nie net 'n deel nie. Sê vir my maar, hoeveel moet ek gee? How about become an extravagant giver? How about, vergeet van die 10% of die, weet wat, jy plaas jouself onder 'n massive beperking as jy so dink. Nou ek weet wat die Bybel gesê het, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat, en teenoor as jy wil doen wat die Bybel gedoen het, ga jy baie meer as 10% moet gee, hoor. Maar wat van ek verander my denke en ek maak dit 'n lyn item op my persoonlike budget en ek gaan extravagant en ek vertrou die Here om vir my te wys hoe hy vir my kan voorsien wanneer ek 'n blessing beginne word vir die plaaslike gemeente en die mense rondom my. En as ek dit sê, dan bedoel ek partykeer die tannie wat voor jou by die til staan, wat daai til dop hou, daai skermpie dop hou en die goed beginne terugsit op die rak, want sy kan nie alles bekostig nie. Die vrou wat jou sakkies pak, die petroljoggie wat jou dien elke dag en partykeer jou venster verniet vir jou was en selfs daai ou wat jou so irriteer met die polystyreen koppie by die robot. En jou familie. En jou kinders. How about jy begin jou kinders extravagantly bless? How about jy begin hierdie gemeente extravagantly bless? Wat ek eintlik vir jou wil sê is, raak ontslaaf van die ekstra. Bernard het daar gepraat. Raak nie ontslaaf van die ekstra. Ja, ons moet allemaal spaar vir aftrede en al die goeikies, ek weet het. Weet, ons kan so fokus op die aftrede, dat ons vergeet van die hier en nou en in die nou leef. En God sal voorsien. As hy nou kon voorsien, dan sal hy voorsien. Hy sal voorsien. Sê dit net gauw een bietjie hard op vir jouself. God sal voorsien. Sê dit. Asseblief, julle is die kinders nie, maar ek wil hê, jy moet iets in jou hart val. Kom ons sê dit allemaal saam. God sal voorsien. Sê dit weer. God sal voorsien. Glo jy dit? Steek net jou hand op en erken hom net en sê, Here, u sal voorsien. En dan week 5, ek was nie hier gewees nie, ek wens ek was hier gewees, maar ek gaan dit sommer reguit sê, kan ek dit maar sê soos dit is? Ok, ek is baie lief vir julle en die Here ook, en ek wil nie dat enige een van julle moet vandag hier uitstap met skuldgevoelens nie. Ek wil jou laat vry kom van sekere goed, en ek weet, die Here weet, dis God se hart ook. Dis God se hart ook. Ok, maar oppas vir onvergenoegdheid. Oppas vir daai ding. Die kar is nie goed genoeg nie. Die huis is nie goed genoeg nie. Die skoene. Ek weet, Bernard sê altyd, hy love skoene, ek ook. My vrou sê altyd vir my, Jesus, jy het te veel skoene. Ek het net hierdie swakheid. Dit kom by skoene. Maar kan ek julle 'n vraag vra? Wanneer is genoeg nou genoeg? Het jy jouself al daai vraag in die lewe afgevra? Stean Botha, wanneer is genoeg nou genoeg? Wanneer gaan dit stop? Het jy dit alles nodig? Regtig? Het jy dit genuine alles nodig? Al die goed wat jy opgaar? Jy kyk, ons kan orders wees, hoor. Kyk, ek en my vrou het die laaste ruk getrek, laat dit klap, hoor, ons het baie getrek, ok? Ek is bly my kinders was groot, want anders was hulle dom, my meubels was stikkend, maar my kinders was
amper dom gewees, want ek sou elke jaar na 'n skool moes gesit het. Gelukkig is hulle nie, ek het pride kinders. Dank die Here daarvoor. Maar elke keer wat ons getrek het, is klomp goed uitgegooi, weggegee, pandjieswinkel gebel om alles te kom haal, wie ken vir hobbies? Wie ken vir hobbies? Weet jy wat, nee, kom ek vertel jou ding van hobbies. Hobbies kom haal alles. Hulle sit dit op 'n trailer en hulle vat dit weg. En hulle gee vir jou geld daarvoor. Dink nie daaraan. Dis awesome, maar dan hoef jou kinders nie eendag te kom huis skoon maak wanneer jy die emmer geskop het nie. Hulle gaan afval niks van hy goed wil hê nie, want is oud. Ek beloof vir jou. Vra daai ou by hobbies. Vra hom. Maar hierdie week wil ek met jou praat en ek gaan, dis die laaste punt, hierdie is week 6, ok? En ek wil regtig vir jou sê, as ek jou offend vandag, is nie my doel nie. Dan vra ek regtig om verskoning. Ok? Hierdie goed is woord. Dis nie ek wat so sê nie, mense. Dis die Here wat so sê. Jy kan gaan allerhande alternatiewe antwoorde soek, maar die woord van God bly die woord van God en dit is onveranderlik deur die tye heen. Moenie met my kom met stories van dis Ou Testamenties en die is daai en whatever. Ek is deur al daai goed, hoor. Ek is deur al daai goeters. Ons is deur alles. Ons het met alles van daai goeters geworstel. Van shofar blaas tot talite tot tiendes. Moet ek nie. Ons is deur al daai goed. Die antwoord is in die Bybel. So week 6 gaan oor maak jou prioriteitslys reg. OK? Stel jou prioriteite reg. Meeste van ons se prioriteite lyk so. OK, as ons ons geld aan die einde van die maand kry, die eerste ding wat ons doen is ons gaan winkels toe, nou ons gaan spend. Ek kan al nog nie ietsie van hierdie tingelings wat ek nou gekry het net gaan blaas, hè? How's that? OK? Ek onthou toe ek 'n chokkertjie was, nee, my pa het op 'n myn gewerk 50 km uit die naaste stad dorp uit. En Payday is ons dorp toe vir die hele Vrydagmiddag, pappa. Kyk net, dan koop hulle 3 trollies se kos. Hulle koop nie net 'n maand se kos, hulle koop 3 maande se kos. OK, volgende maand koop hulle weer 3 maande se kos. En dan gaan eet ons uit by die Hoompie en is net lekker. En as ons daar in die kar klim en die tank is vol, is die geld klaar. Daar's niks meer nie. Die res van die maand koop ons alles op skuld. OK? So, maar dit is wat gebeur met meeste mense se geld. Nou ek sê nie dis julle nie, hoor. Ek sê nie dis julle nie. OK? Maar meeste mense se prioriteitslys lyk so. Hulle spandeer. Hulle betaal skuld, maar jy weet skuld werk so nie, hulle vat dit net. Hulle vra nie jou toestemming nie, want jy het in die begin het jy 'n debietorder vormpie geteken. Hulle vat dit. OK, en dan betaal jy belasting. Ek weet in Suid-Afrika werk dit bietjie anderster, maar ek weet ook as jy wys is kan jy minder belasting betaal. Ek bedoel nie oneerlik nie, ek bedoel wys. OK? En dan as daar bietjie oor is nadat SARS gevat het en Absa en FNB en Visa en ek weet nie wie almal nie, Mastercard, daai was 'n skerp een, hè. Mastercard. OK, die Meesterkaart. Nie God die meester nie, die kaart die meester. En dan sal ons spaar en as daar oor is, dan sal ons saai of gee. Dis hoe dit werk. God kry die krummels. Nou, ek weet nie of jy al ooit daaraan gedink het nie, maar ek het ook nou hierdie boodskap voorberei, toe dink ek by myself, ek wonder wat sou gebeur as my vrou verjaar en sy vat 'n kosblikkie, sy koop hierdie pragtige koek en ons eet almal hierdie koek op en op die ouene staan net krummels op hierdie koekbord oor en sy vat al daai krummeltjies en sy sit dit in 'n kosblikkie en sy stap na haar vriendin toe. Sy ry na haar vriendin toe en sy sê, "Weet jy wat nee, ek wil net vir jou sê, ek het verjaar nê en ek
ek wou so graag vir jou koek bring, ek wou regtig, maar al wat hier oor is, is hierdie krummels, en ek wil die krummels vir jou gee. Vir meeste mense is dit die volgorde van ons prioriteite. Dit was so my lewe. Inteendeel, in my lewe het God nie eens krummels gekry nie. Hy het niks gekry nie. Want daar was nie. Daar was nie om vir hom te gee nie. Want my prioriteite was nie reg nie. En my prioriteitslysie was nie reg gewees nie. En ek wil vir julle gedeelte lees en ek weet julle wil dit nie hoor nie. Maar gaan dit in elk geval lees. Is dit okay? Ek weet jy wil dit nie hoor nie. Okay, maar gaan dit in elk geval vir julle lees. Okay, Malachi 3 vers 7 tot 12. Ek lees uit die 2020 Afrikaanse vertaling. En dit sê, sedert, hoor jy, dis nou God wat praat, nee. Julle moet nou net hierdie agtergrond kry. Dis nou so 400 jaar voor Christus. Dis nou die tyd na Moses en al die profete, en dis die tyd van die klein profete, en hier is Malachi oor. En die Here gee vir Malachi 'n boodskap om vir die volk en sy leiers te gaan gee. En kom ek gee julle net bietjie agtergrond wat hier gebeur het. God het beginne sien dat die mense se harte is nie meer met hom nie en by hom nie. Okay? Nou ons almal weet as jy teruggaan na die Ou Testament toe, daarna na waar God die hele offerstelsel ingestel het in die tyd van die tabernakel van Moses, het God vir hulle gesê, julle bring julle beste lam vir my. Heel eerste. Nie julle tiende lam nie, julle beste lam. Die eerste opbrengs van julle oes, julle beste, bring julle na my toe. Hy mag nie gebreklik wees nie, hy mag nie blind wees nie, dit moet die beste lam wees. En toe wat die Here begin het doen het, is hulle begin so half shortcuts vat en so aan, en nou raak hulle harte raak so bietjie heeltemal weg, jy weet, hulle drift so bietjie van die Here af weg, en nou begin hulle blinde skapies en hulle gebreklike skapies vir die Here gee. En hulle bring dit na die tempel toe om te offer. En God sê vir Malachi, gaan sê vir my mense die volgende. Hoor hierso. Sedert die tyd van julle voorouers, wyk julle van my voorskrifte af en kom dit nie na nie. Dis nou al voorouers nie, dis nou al van hulle oupas en oumas se tyd af. So dis nou al 'n hele redelike lang tydjie wat God met hulle geduld gehad het, en dit begin nou, sy geduld raak nou op. Hy sê, keer julle terug na my toe, dan sal ek na julle terugkeer, sê die Here, heerser oor alle magte, maar julle vra, hoe moet ons terugkeer? Mag 'n mens van God besteel, maar julle besteel my. Ish, dis harde woorde. Julle besteel my. En dan vra julle nog, hoe besteel ons u van tiendes en wydingsgeskenke of offergawes? Hoor wat sê die Here? Daar is 'n vloek op julle. Maar vir my bly julle beroof. Julle hele nasie. Dan sê hy vir die profeet, sê vir hulle, bring die volle tiende na die voorraadkamer sodat daar voedsel in my huis kan wees. En toets my hierin, sê die Here, Heerser, oor alle magte, hoor wat sê hy, of ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak en oorvloedige seën oor julle sal uitstort nie. Ek sal vir julle die springkane berispe, totdat hulle nie die opbrengs van julle landerye verwoes nie, en die druiwestok en die wingerd sal vir julle nie sonder vrugte wees nie, sê die Here, Heerser oor alle magte. En die nasies sal julle gelukkig noem, omdat julle 'n begeerlike land sal wees, sê die Here, Heerser oor alle magte. Nou baie keer in die Bybel
is daar plekke waar die Here eers vir ons 'n opdrag gee, dan 'n belofte. Die hele Bybel is vol daarvan. Okay, in Engels praat ons van 'n premise and a promise. Okay? Hierdie is een van daai gedeeltes waar daar 'n premise is. En wanneer ons gehoorsaam is, kom ons noem dit 'n voorskrif. As ons gehoorsaam is aan die voorskrif, dan skop die belofte in werking. En van daardie belofte staan, God kan nie teen sy woord gaan nie. Die beloftes staan. En wat vir my amazing van hierdie gedeelte is, nêrens ter anderster in die Bybel sê die Here vir die mense, kom, toets my hierin. Nêrens anderster nie. Inteendeel, ons is nie eintlik veronderstel om God enigszins te toets met enige iemand iets nie, want hy is getrou. Maar hier kom die Here, die eerste en die enigste plek in sy hele woord, waar hy die volk uitdaag en vir hulle sê, toets my en kyk wat sal met julle gebeur as julle my gehoorsaam. Hy sê, toets my. Hier sit vandag mense wat die Here so getoets het en hulle het die vrug en die resultaat daarvan gesien. En ek wil nie met jou hand opsteek nie, want ons moet baie nederig daaroor wees, want ek glo daar's groot genade daarin. Maar hier sit ook mense hier vandag en die Here sê, kom, toets my. Toets my. Ek en my vrou vra, ek en sy was by 'n finansiële kursus, baie jare terug, Crown Financial Ministries. Saam met dit het 'n pastoor ons laat kom, toe hulle hoor ons wil ministry toe gaan, toe sê nee kom, ek wil jou vir 'n naweek sien. Ek kom al by die pastoor aan, hy sê vir my, ek wil net een ding by julle hoor, gee julle julle tiende. Kyk hom so aan. Sê, ons gee, maar is nie tiende nie. Hy sê, maar, hoe wil jy die Here met na jou kyk in ministry, as jy nie tiende gee nie? Hoe wil jy dit hê? Hoe wil jy hê, jy wil nie eers die basics doen nie, maar jy wil hê God met jou bediening jou nag bless? Hy praat met ons die hele naweek, nie. Maar kyk, hy trek vir ons uit mekaar uit, okay? Ons het toe al reeds, want ons na die einde van die maand, ons toe al reeds soos krummels gegee, en ons besluit daai dag, daai Sondag, op pad terug Newcastle toe van Durban af. Ons gaan 'n cheque skryf, daai tyd was daar nog cheques. OK, ons gaan 'n cheque skryf vir die uitstaande deel. Daai Sondagmiddag voor ons terugkom, bel ons die pastoor, ons sê vir die pastoor, ons moet dit nou regstel. Ons bring vir jou die cheque, betaal dit môre in asseblief. Ons kom maar by hom aan, hy sê, nee man, moenie, ek sien julle is geratel, moenie dit doen nie, dit is onnodig. Julle gaan julle self in die moeilikheid laat beland. Moenie dit doen nie. Ek en my vrou sê, nee, die Here het met ons gepraat, hier is die check. Ok, daar is die geld gewees nie. En daai tyd was nog lekker nie, jy kon die check skryf, maar daar is die geld nie. Ek ken ons sy story, ne? Maar van daai dag af, het die Here nog net na my en my vrou gekyk. En het maak die saak waar ons in die lewe was nie. In ministry, buite ministry, dit het uitsonderlik goed gegaan in die twee gemeentes wat ons gelei het. Uitsonderlik. Inteendeel, ek is by die laaste gemeente weg met 1.2 miljoen rand op 'n belegging. Toe ek oorgevat het, daar was ons in 'n baie groot minus. Verlede jaar, die groep maatskappy in 'n krisis, en hulle besluit, hulle gaan die maatskappy wat ek en sy hier kom begin het, hulle gaan hom toemaak. Die holding company besluit, hulle maak hom toe. Hulle moet iewester, moet hulle geld spaar, hulle moet reconcilieer, en hulle dink hulle moet hierdie maatskappy toemaak. Is van my vriende hier wat weet waardeur ons was. Ek en my vrou begin bid.
En die plaas is in die mark, die mense is geretrens, ons is 4 mense uit 22 oor op die plaas. Dis Ikabod. Kan ek vir jou sê, ek was bang. Moenie vir een oomblik dink ek was nie bang nie. Ek was baie bang. En die laaste maand, die maand, luister mooi, ons het baie maande laat salaris gekry, en teendeel ek moes 'n 25% paykat vat. Maar die laaste maand, ek het geweet, hier is die laaste maand, volgende maand is daar niks, daar's niks. Ek sit hier op 'n plaas, ek weet nie waar ons inkomste vandaan gekom nie. Daai maand stuur die Here 'n moslem maatskappy na ons toe, en sê vir ons, luister hier, ons dink ons moet in hierdie besigheid inbelê, ons is bereid om al die beeste by julle te koop, en ons is bereid om julle salarisse te betaal, en ons is bereid om al die produksiekoste te betaal, en ons huur die plaas by julle. 'N moslem maatskappy. En jy wonder nog of die Here kan voorsien. Dis amper 'n jaar later. Daar's meer beeste op daai plaas as wat daar 2 jaar was. Gaan dit moeilik? Dit gaan moeilik. Maar die Here dra ons elke liewe maand deur. Elke maand. Elke maand. Al die eer aan die Here. Ek sê dit weer. Al die eer aan die Here. Al die eer aan hom. Maar ouens, hierdie is 'n groot harttoets. Dis 'n harttoets. Inteendeel, dis diep. God is besig om sy hand en sy vinger in mense se harte in te druk, dieper as ooit tevore. Want God soek nie jou geld nie. Luister hier. God het nie jou geld nodig nie, hy het nie jou besittings nodig nie, hy het nie jou tiendes nodig nie. Hy sal hierdie gemeente en die hele Doxa groep onderhou sonder jou. Maar wat die Here soek, is jou hart. En ek is jammer om te sê, maar kan, want ek was daar. Ons kom tot bekering, maar ons beursies nie. En die groot vraag is, is hy jou meester? Is hy jou meester? Het jy al die besluit gemaak om vir hom alles weg te gee? Is hy jou meester? Dit kan nie net leewoorde wees nie. Dit moet uiting vind in ons dade. Dit moet uiting vind in ons aksies. Maar ongelukkig gaan daar, totdat ek en jy hierdie besluit gemaak het, en ons dit reggestel het, gaan daar hierdie nimmer eindigende spanning tussen God en ons besittings wees. Dit gaan altyd so wees. Ons geld, ons goed en God. But Jesus never wanted your money. He never wanted our money, he just never wanted our money, he wanted us. God soek jou geld om jou te kry. Dis wat hier staan. Dis hoekom Jesus so baie hier oor praat en hy vir ons sê in Matteus 6, niemand kan twee baase dien nie, want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal vir die een loyaal wees en die ander een verag. Julle kan nie God en mammon dien nie. Enkie later sê hy, moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet, wat sal ons drink, wat sal ons aantrek, hoe gaan ek die skuld betaal? Hoe gaan ek die kredietkaart betaal? Hoe gaan ek die kar afbetaal? Luister hier, dit sal betaal word, maar iewester moet ek en jy begin en ons prioriteite regtrek. En die beste tyd is nou.
Want as jy omgee wat hy hom toekom, gaan hy sorg vir Absa. En so daarom is dit hoe dit moet lyk. En dit is, in steede daarvan dat ek spandeer, want dit gaan oor my, in steede daarvan dat ek my skuld betaal, want dit gaan ook oor my, ja, my belasting moet betaal word, maar dit gaan oor die regering, maar God sê, gee die regering wat die regering toekom, en die spaarding, dit gaan eintlik ook maar oor my, en die gee ding gaan oor God. Maar hier sê dit behoort te lyk. Gee behoort bo aan te wees. Ek sê ook vir my geld waarheen om te gaan. Met ander woorde, ek budget ook. Ek hoop jy budget. As jy nie budget nie, kom laat ons jou help om te begin budget. Want as jy nie sien waarna toe jou geld gaan nie, gaan jy nie weet nie. Jy gaan nie weet nie. Jou geld sal self besluit. Maar heel bo aan my budget is God. Ek sit vir jou nou traks op my rekenaar. God is heel bo aan. Wanneer ek my pay gekry het, ongelukkig, die dag het my salaris ingaan, gaan my huislening ook af. Maar ek beloof vir jou, voordat daar enigiets verder van my bankrekening afgaan, maak ek seker God kry wat hom toekom. Voordat een of ander dief dalk my bankrekening leegsteel. Want dit het ook al met my gebeur. Ek gee nie om wat die rest van die maand my gebeur nie. Maar God is nommer 1. God is nommer 1. En wanneer ek en jy ons prioriteite so beginne verander, wil ek vir jou sê, as jy regtig fokus op spaar, en jy spaar op die regte goed, gaan jy sien, skielik kry jy iets terug van SARS af. So dan hoef ek nie meer so baie belasting te betaal nie. En dan kan ek my skuld betaal, soos my bekostigbare motor, en my bekostigbare huis, en die studieskuld, en wat ook al daarmee gepaard gaan, weer is dier om te swat. En daarna kan ek spandeer. Nou is ek onder, en God is bo. Hou julle van dit? Kan ek sien wie like dit? Yes. En die laaste ding wat ek wil sê is, ouens, begin dink aan persentasies wanneer jy jou budget opstel. Het jy al uitgewerk hoeveel geld spaar jy? Hoeveel percent spaar jy? Het jy het al ooit uitgewerk? Het jy al ooit uitgewerk, as jy extravagant giver is, hoeveel percent dit is? Want ek beloof vir jou, as jy extravagant giver is, is dit baie meer as 10%. Dis bevrydend, want dit maak nie meer saak nie. Het maak nie meer saak of het 10% is nie. Dit kan 12 of 15 of 16 of 17 of 18 wees. Ek weet nie. Het jy al proportioneel probeer uitwerk, hoeveel percent van jou salaris behoort jy aan behuising te spandeer? Ek weet wat het is. Jy kan nie meer as 20% van jou inkomste aan behuising spandeer nie. Verkoop hom en koop 'n goedkoper een. Ek is ernstig. Daar is 'n persentasie vir jou motor ook. Dit is 'n sensitiewe een. Ek gaan nie nou daaroor praat nie. Daar is 'n persentasie wat jy aan jouself kan spandeer, want weet jy wat, ek glo, dat wanneer ons begin gee en ons spaar, dan kan ons lewe ook. Ons kan dit net doen, as ons hierdie prioriteite reg trek. Vandag wil ek hê, jy en vir Here vra, Here, begin my help, dat ek in persentasies dink, en in persentasies beplan,
En wanneer ek die Bybel lees en ek gaan soek die antwoorde, wys my wat die persentasie moet wees. Vra die Here om jou te help. En dan kan jy die ander antwoorde gaan soek oor wat sê die Here oor eerstelinge en die eerste van jou oes en al daai goed. Die Bybel is vol daarvan, die antwoorde is daar. YouTube is daar, daar is ordespreker daaroor. Gaan soek die antwoorde. Moenie laat Piet hier daar buitekant vir jou sê, dis nie meer nodig nie. Pietie weet nie, hy verstaan nie. Jy sien ek's passievol hier oor, nou. Jy sien ek's passievol hier oor. Ek wil jy moet ook wees. Ek wil jy die vensters van die hemel moet oor jou oop wees. Ek wil die vyand moenie na by jou geld en jou besittings kan kom nie. Want daar's 'n allerhoogste, allerheilige God wat sy hand oor jou goed het. Want die orde in jou lewe is reg. En ek wil jy moet verstaan. Jou God het sy alles gegee. Hy het niks teruggehou nie. Niks. Hy het vir jou gedoen. Wanneer ons vanoggend stil raak en ons herdenk Jesus se sterwe en opstanding, wil ek hê jy moet weet, dis groter as 'n kruis. Dis groter as 'n oop graf. Dis 'n groot God wat vir jou en my sy alles gegee het. En hy vra net in ruil daarvoor een ding. Hy vra jou hart. Vra jou hart. Kom sluit ons so. As ek nou bid, gaan jy my rympie hoor. En ek wil nie jy moet my rympie hoor nie, want ek kan baie mooi bid. Maar ek wil hê jy moet vanoggend net bietjie self met God praat. Ek wil hê jy moet vanoggend net self by God hoor. Ek wil hê jy moet vanoggend dit wat op jou hart is met hom deel en as dit by 'n belydenis moet begin, hoekom nie? Jy hoef nie skaam te wees daaroor om jou sonde of verkeerde besluite te bely vir die Here nie. Inteendeel, ek dink dit vat 'n held en 'n heldin om dit te doen. Saam met belydenis kom oorgawe en oorgawe sê eintlik spreek van Here, ek gee my lewe. En dalk is dit wat jy vandag vir Here moet sê, Here, ek het dit al gedoen, maar opnuut vandag surrender ek alles. Ek surrender selfs my ekstra, my surplus, my oorvloed, my alles. Surrender hierdie finansiële dilemma waarin ek is, want ek weet hier sit sukkels ook. Dan surrender dit aan hom vanoggend. Gee dit vir hom. Maak die besluit. Ja, jy's nog nie uit dit uit nie, maar at least kan die Here jou help met 'n stappie of 'n treukie in die regte rigting en kan jy die besluit maak om dit wat jy in hierdie reeks geleer het in geheel in jou lewe te kom inbou. Dan is dit wat jy vanoggend moet doen. Praat met die Here. So in hierdie stil oomblik, wil ek hier, julle moet net spontaan hier na die tafel toe kom en die brood en die kelkies is hier en kom celebreit net hierdie God wat vir ons alles gegee het. Sy seun Jesus wat homself ten volle kom offer het.
en in verhuil vir dit, kom wy jouself weer toe aan hom. Gee jou hart vir hom, gee jou besittings vir hom, gee jou bank vir hom, gee jou beursie vir hom. Ag, ons kan dit baie goed noem, maar jy verstaan wat ek bedoel. Ek dink hier moet 'n oomblik van surrender kom vandag vir elke liewe persoon in hierdie gebou. So ek gaan sommer klaarmaak en ek gaan vir verdele vra om ons te bedien en kom en kom bederf jouself hier in God se teenwoordigheid en gaan share dit met jou familie en as jy klaar is, wil ek julle net die oomblik geniet en dan kan julle maar uitbeweeg soos wat julle wil en met mekaar fellowship ook, koffie drink, pannekoek eet, wat ook al. Dankie Here. Baie dankie dat jy hierdie video saam met ons gekyk het. As jy meer oor ons kampus wil weet of jy wil finansiëel bydra, is jy welkom om die ScanMe net hierna te volg. En as jy in Port Elizabeth bly, wil ons jou weer eens uitnooi om Sondag 9:00 by Clarendon Laerskool saam met ons te kom kuier by hierdie familie op 'n missie. Bless you.